Ek doe net so 2 of 3 sommetjies net om jou weer 'n bietjie te herinner vir die oukies wat sukkel. As jy so 'n eksponent moet vereenvoudig, dan gaan 'n ou altyd vir 2 goed. Vir die priem faktore en dan gaan jy vir die reëls. Nou die reëls kan 'n ou net toepas as dit maal is. Nou hierdie kolletjies beteken mos maal. So ek weet ek gaan die eksponent reëls kan toepas. Wat bedoel ek by reëls? Daai van as jy goed met mekaar maal wat dieselfde basis het, dan plus jy die eksponente. As jy dit deel, minus jy die eksponente. Daai reëls. Hersiel hulle maar weer 'n bietjie. Goed so. Priemfaktore is die heel eerste ding. 6 is toch 2 maal 3. Kyk jy hakkies. Mense is nooit te goed vir hakkies nie. 9 is 3 tot die mag 2. Dan 27. Julle weet mos julle kan dit doen met jou calculator nie. As jy druk op die Casio, 27 is gelyk aan shift factorize, dan doen hy dit ook. Nou moet jy pas op, want dis nou hierdie reël wat so belangrik is. As ek so iets het, dan maal ek die eksponente. Almal. Dis kom jy hakkie so belangrik is. So dis 2 tot die x maal 3 tot die x. Hierso moet jy onthou van die distributiewe wet. 3 tot die 2x plus 2. En is daar waar baie kinders 'n foutjie maak. Selle hier. 3 tot die 3x plus 3. Dis daar waar die foutjie kom. Maal 2 tot die x min 1. Beste is om nou bo te vereenvoudig. Daar's net 1 basis met 'n x. Daar's 2 met 'n 3. Wat doen mens met die eksponente as jy maal? Jy plus hulle by mekaar. So dis 3 tot die 3x plus 2. En onder die lyn het ek 3 tot die 3x plus 3 maal 2 tot die x min 1. Kom ons kyk nou eers vir die 2's. As ons deel, trek ons die eksponente af. Dis die boonste eksponent minus die hele onderste eksponent. Check hoe sit ek weer hakkies in. Maal 3 boonste eksponent minus die onderste eksponent. Daai minus is 'n dief van punte. So dis 2 tot die mag x minus x, kom ek skryf dit maar uit, plus 1. Pas op vir die distributiewe wet daar. 3x plus 2 minus 3x minus 3. So dis 2 tot die mag x minus x is niks, plus 1 maal 3 tot die 3 x minus 3x is 0 en 2 minus 3 is minus 1. Nou, 3 tot die minus 1 is toch 'n derde en 2 maal 'n derde is 2/3.